Stel jou voor 'n storm wat opkom en jou organisasie bedreig. Is jy gereed? Krisisbestuur gaan oor die hantering van onverwagte gebeurtenisse wat jou bedrywighede in gevaar kan stel. Kom ons ondersoek hoe voorbereiding kan jou sterkste bondgenoot wees. Sterk verhoudings met werknemers, beleggers en die gemeenskap is jou veiligheidsnet tydens krisisse. Hierdie verbindings bied noodsaaklike ondersteuning en verseker dat jy nie alleen is wanneer uitdagings ontstaan nie. Kom ons kyk na hoe hierdie effekte jou krisisreaksie kan versterk. Die media kan vorm die publieke persepsie, maak dit deurslaggewend om betrokke raak proaktief. Deur jou narratief te bestuur, jy voorkom waninligting en handhaaf beheer. Ontdek strategieë om die media in 'n bondgenoot te verander, nie 'n teenstander nie. Dit is noodsaaklik om 'n positiewe mediaverhouding te handhaaf. Dit verseker dat jou boodskap akkuraat gehoor word, wat vertroue en geloofwaardigheid bevorder. Kom ons ondersoek hoe om hierdie verhoudings te kweek vir effektiewe krisiskommunikasie. In 'n krisis, jou reputasie is op die spel. Beskerm dit deur etiese besluitneming en verantwoordelike optrede. Vinnige reaksies en volledige openbaarmaking is die sleutel tot die bou openbare vertroue en die beskerming van u organisasie se beeld. Deursigtigheid verminder spekulasie. Die verskaffing van akkurate inligting, jy pleeg sorg vertroue en geloofwaardigheid. Kom ons ondersoek hoe volle openbaarmaking 'n kragtige instrument in krisisbestuur kan wees, die integriteit van u organisasie versterk.